Hallo, excuse, ons is terug. Ek het net vergeet om my koffie te vat. Volgende kom ons by 'n stukkie wat redelik obsolet is. Al nie regtig obsolet nie, mense het dit nog nou en dan. Jou rekenaar het dit nie. Ja. Ek probeer nou die sinnetjie in my kop formuleer, want it's obsolete, but it's also not obsolete. Okay. Niks wat ek doen, het ek 'n CD drive voor nodig nie. Mm-hmm. Alles is digital downloads. Yes. Behalwe wanneer ek my rekenaar vol maak. Dan is dit 'n pyn in die gat, want die meeste van die keer het ek vergeet om 'n bootable USB voor die tyd te maak. Maar ja. Ja, want mens kan het op 'n USB dat doen. En mens het nog nou en dan goed wat jy het op 'n CD of DVD wat jy wil access. So dan het ons gelukkig my rekenaar om dit op te access. Maar as jy nou regtig 'n kritiese probleem het en jy het net een rekenaar wat Kom ons sê dit so. As jy 'n laptop kry op 'n goeie special en dit het baie goeie specs, maar die ding het nou nie 'n DVD drive nie, moenie vir daai rede dit nie koop nie. Ek het eendag 'n tannie gehelp om 'n laptop te kies, wat 'n laptop moes koop en toe sê sy bly sy en sê nee, dit moet nou 'n DVD drive hê, want sy het nou 'n software wat sy moet install wat op DVD is. Toe sê ek van nee tannie, ons gaan nie dit koop nie. Al wat ons doen is ons koop net 'n external DVD drive. Dit plug in met 'n USB en dan install ons die software en daar gaan jy. Jy moenie jou besluit maak van wat jy actually aankoop based on of dit 'n DVD drive het of nie. Want dis nie baie duur nie, dis tussen R300 en R500 om een te koop, 'n external een, en dan is jou laptop kleiner, hy's ligter, hy's dunner. Nee, dit nie. Ek bedoel wat kos 'n DVD drive? R400? Ja. Kom ons sê vir argument se taal R400. So jy sal mos probably vind dat so jy koop 'n laptop een met 'n DVD drive gaan jou R3000 kos. Okay? Vir hypothetically nou. Ja, Nou kom hy sonder 'n DVD drive. So nou kos hy net R2600. So jy kan daai geld actually bietjie spaar vir dieselfde produk vir excluding 'n DVD drive wat jy mos probably nie so baie gaan gebruik soos jy dink jy gaan nie. Of jy sal vind as jy dan net R200 by daai R400 sit wat jy dan spaar op die DVD drive, kan jy meer RAM in kry of 'n sterker CPU. Ja, die ding is net deesdae kom daar soveel laptops en selfs desktops uit sonder ons DVD's. Ons nuwe laptops wat ons aankoop by die werk, nie een het 'n DVD drive. Regtig nie. Okay, maar nou moet jy gou-gou weet, 'n DVD drive of 'n Blu-ray drive, dis alles backwards compatible. So jy kry Blu-ray drive is die heel hoogste version, dan kry jy DVD, dan kry jy CD. Elke ene, so Blu-ray drive wat die hoogste is, kan die vorige twee lees. DVD kan 'n CD lees, maar hy kan nie 'n Blu-ray lees nie, en CD kan nie DVD of Blu-ray lees nie, hy kan net CD lees. OK. En jy kry ook, nie dat ek dink mense sal dit in vandag se tyd mee kry nie, maar mense het altyd goed gekry wat net kan lees en nie kan skryf nie, maar gewoonlik die tipes wat jy in 'n rekenaar sal sit kan lees en skryf. OK. En dan kry mens ook actually DVD rewritables waar jy 'n DVD kan wipe en weer rewrite, maar dis 'n helse mission en dit vat lank en so dit werk amper soos 'n flash drive. Dis net soos 'n miljoen keer meer ingewikkeld en vat 3 keer die tyd, 5 keer die tyd met 'n helse mission. Ja. So dit is nie meer baie belangrik nie, want ons stream soveel van die content wat ons voorheen op CD's sou kry. Ons luister musiek van die internet af, ons kyk nie meer, ons huur nie meer DVD's nie. Sies tog daar so ooh, kyk in die lig en of iets. Ek is jammer, as spoil jou sneeze. Is jy okay? Ek is jammer. Ek kon sien hy sou lekker wees. Yes, hy was net daar. Nou kry. Daar was so cool animation van een of ander massive chain van DVD stores in die US. Waar hulle actually wys hoe begin dit en dan versprei dit so die hele US vol en dan word dit so al minder na. Ek dink dit was Blockbuster. Was dit Blockbuster? Ja, as jy op YouTube gaan Google
Blockbuster shut of ja, op YouTube gaan search, nie gaan Google. Blockbuster stores. Ja, Blockbuster stores shutting down in US. Ons leer op die video. Ja. Dit is so 'n interessante video gewees om te sien hoe verspreid dit hierdie hele US, want dit het baie baie groot geword en hoe dit toe nou alles toe maak. Mense voel nogal sleg vir die winkels. Maar ja, mense stream nou alles, mense ren die video's alles online. Ek weet nie van julle nie, maar ek weet nie meer van 'n actual video store nie. Nee? Is daar nog een hier by Northgate Corner nie? Ja. North Riding Corner? Ja, ek weet nie, ek het hom nie gesien nie. Anyway, mense sien dit omtrent nooit meer nie. As jy nog een sien, dan sit a matter of time before they close. Ok, so wat mense dit wel partykeer voor gebruik is om actually backups ook te maak. Ons moet dit altyd gebruik om julle files mee te stuur vir eindeksamen en sulke goeders. Ja, en ek het nou vir julle gesê, CD is die oudste, Blu-ray is die nuutste. Ok. Goed, volgende kyk ons na ports. Nou, verskillende ports. Dis nou nie die port wat jou ma en pa s'nachts, nadat jy ondertel is om in die bed te wees, een glasie van. Nee, dit is die poort achter op die rekenaars. En ek het julle lekker vastgevang in die intuïtie wat ons gevra het, wat ons geskryf het. Die poorte kom vanaf die motherboard. Julle, hulle het nie geweet waar aan is die poorte connected nie. Ja, dit is nie die kas connected nie. Dit lyk, dit kom aan die agterkant van die kas uit, maar dit is letterlik net 'n deeltjie van die kas wat oop is, sodat dit achter kan uitskuif. Dit is actually alles deel van die motherboard. So as jy, kom ons sê, jy gaan 'n nuwe motherboard koop. Dan kyk jy actually wat die poort is op die motherboard. Ek praat, en jy is op Evtech se website. Dan gaan hulle vir jou foto's hê van elke angle af. En een van hulle sal 'n direkte foto op wat se poort sit het, sodat jy kan sien wat se hoeveel USB's het hy. Het hy USB 2, USB 3, Lightning, USB-C, jy het ek dedicated USB ports vir mice en keyboard type van en dan. So, it's a big selling point. And in fact, om genoeg ports te hê. My upgrade kit wat ek gekoop het, kon ek seker vir omtrent so R700 goedkoper gekry het, maar dan sou ek 3 minder USB ports en nie 'n USB-C ingehaal het. Rarig, ja. Vir R700 goedkoper? Ja. Net vir 4 poorte ekstra. Ja, maar dis 'n USB-C wat die nuutste poort is en 3 USB 3's. Rare, is dit letterlik al wat R700 ekstra gekos het? Ja, ek dink is daar om en by. Wow, ok. Goed, maar anyway, dis belangrik om genoeg poorte te hê. En dis eintlik een van die goeders wat jy moet kyk wanneer jy 'n laptop wil koop. Baie van hierdie verskriklike dun en ultra fancy laptops het partykeer so min poorte dat geen mense dit omtrent kan gebruik nie. Onthou die groot ding waarvoor jy al die ports gebruik is om gewoonlik eksterne toestelle te koppel. En hierdie eksterne toestelle in Afrikaans noem mense randtoestelle, in Engels noem mense dit peripherals. OK, so dis om al jou peripherals te connect of om 'n flash drive te connect wat jou storage is. Sulke tipe goeders, maar 'n mens het altyd stuurwiel. Wil jy aangaan? Ons baie gaming peripherals. Julle moet Mike se rekenaar sien. Selfs met al die ekstra ports het hy nie genoeg plek gehad nie, so hy het 'n klein USB hub daarso, sodat hy nog ekstra ports kan hê want daar is uit actually spasie uitgehard. Sy laat dit baie erger klink as wat dit is, maar ek het 'n my headphones is wireless. So dit vat 'n USB port op want hy het nou 'n receiverkie wat in my skerm inplug. My muis is wireless. So hy vat ook 'n USB port. So anyway, ek het 'n webcam attached. Ek het 'n PS3 iToy attached. Sê net wat dit is. Dis die kamera wat saam met 'n PlayStation 3 gekom het. Vir? Maar as jy die IR filter uithaal en jy het 'n hoed met of 'n ding met infrared liggies, dan as ek in die simulator, soos my flight sim of in 'n Assetto Corsa wat ook al as ek my kop draai, dan draai my view in die vliegtuig, van die kar. So, dis net nog 'n level of immersion. Ons almal kan nie Oculus Rifts en HTC Vives, virtual reality headsets bekostig nie. So, die feit dat ek dit kan doen en dan kyk my mannetjie rond in die cockpit of is amper soos virtual reality. Ja, dit's
Ja, maar anyway. Ga gaan net 'n notaakie oor USB 3 versus USB 2. Hoe kan 'n mens die twee distinguish, weet julle? Hoe weet 'n mens iets is USB 3 visually? Hier's 'n hint. USB 3 is cool. It's very. Nee, wag, het ek 'n dikker lyntjie kry? Cool. Nee, wag man, dan maak ek die verkeerde kleur. Wag, ons moet dit oor. Haal daai uit. It's USB 3 is cool. Okay. Hy's blou. Want if you're cool, you're cold and if you're cold, you turn blue. Wat sê dis 'n oulike manier om dit te onthou. Klip en hoor graad nie, jy gaan dit allemaal onthou. Wat ek het gesê. Allemaal gaan dit onthou wat ek het gesê. USB 3 is cool, okay? En cool is blou. Hansai. Cool. Cool is gold and gold is blue. Ja. En groen gras groei daarom. Alright. Goed. Kom ons praat net gou-gou oor wat dit is. So, USB 2 ouer standaard, dis die standard USB port wat almal ken. USB 3 is die enetjie wat presies dieselfde shape is as USB 2. Maar hy het actually 'n blou McGaffertjie aan die binnekant. So nou sal jy byvoorbeeld 'n hard drive kry, hierso was as my hard drive. Goed. So hierso is byvoorbeeld een. Of jy ja, jy kan actually dit daar sien. Ek sal dit lyk soos hy. Kom ons doen dit soos hy make-up cheeks. Ja, okay? Ja, kan jy sien nou? Ek dink so, daai ander kant toe. Goed. So nou sal jy byvoorbeeld so ene hê, so dis 'n USB 3 kabel. En nou wonder jy, o frek, hierdie laptop het dalk nou nie USB 3 nie. Dis nie 'n issue nie, dit is backwards compatible. Ek kan hom inplug in 'n USB 2 port in. Hy gaan dan net nie teen die volspoed hardloop nie. So die enigste tyd wanneer hy teen volspoed gaan hardloop is as ek USB 3 in USB 3 inplug. So dan moet albei kante blou wees. Okay. Ek probeer hom by jou wegvat. Want die ding dangle in my eyeballs. Okay. Goed, ja, so albei moet dan aan dieselfde port gekoppel wees. So as ek daai hard drive skool toe vat vir een of ander rede om goeders te gaan copy, dan sal ek altyd seker maak ek gaan plug hom in een van die USB 3 ports in. Ek sal hom nie net in enige USB port in gaan plug nie. Ek sal seker maak ek plug hom in die regte port in, want dan weet ek die data transfer speed is soos lightning fast, baie vinniger as wat ek dit inplug in 'n ouer gewone USB port in. Nou, Mike het USB-C vir ons genoem. USB-C, hoe lyk dit? Sê 'n bietjie vir ons. Dit almal meeste van julle sal van die nuwe ja, as jy 'n nuwe foon het, soos 'n nuwe Samsung of wat ook al, dan sal jy sien hy het nie die ou micro USB met die hakkies nie. Wat in een rigting in moet gaan nie. Ja, wat net one way kan ingaan. Jou foon sal so slot hê wat maak nie saak of hy onderste bo right side op daai kant omgaan. Dis USB-C. Die kabel lyk soos 'n oval, nie 'n oval nie. So ja, dit is 'n racetrack. Ja. Dit lyk soos 'n reiskorrel actually. Okay. 'n Baie plat reiskorrel. Ja, 'n reiskorrel waarop jy getrap het. anyway, ons het dit in 'n vorige hoofstuk, dink dit was 1.2, baie in detail bespreek die verskillende ports, maar USB-C is die heel nuutste standaard en hulle verwag dat USB-C pretty much al die ander ports gaan obsolete maak. Jy gaan self devices kan charge daardeur soos 'n hele laptop daardeur kan charge. So hy gaan nie meer 'n aparte charging port nodig hê nie. Die nice ding met dit is nie net as hy, jy kan hom enige kant om, weet, onderste bo of booste onder of wat ook al, right side up, indruk nie, maar micro USB het altyd daai hakkies, as jy gehaal soos 'n ou micro USB en kyk na hom, jy sal sien, jy van die kant af, nou nie van voor af nie, as jy van die kant af kyk, jy sal sien, ons twee super klein fangs, wat onder uitsteek, dit is actually wat inklik, as jy hom indruk, en ek sit omtrent met 'n miljoen verskillende honderde, wel nou kan nie honderde nie, maar 'n boks vol micro USB kabeltjies waar fangs gebreek. Al daai hulle breek nie, hulle wear net uit. Dis wanneer jy druk om in en begin hy charge, stamp jou foon en trek jy die kabel uit, want niks hou hom meer daar binne nie. Ja. USB-C
man, hy sit, soos oom Lots altyd gesê het, soos 'n poepel op 'n pot. Hy poepel op 'n pot. Hy pas net mooi. Okay, ja, hy pas mooi. Alright. Jy het obviously altyd 'n netwerkpoort nodig om aan 'n gekabelde netwerk te koppel. Ek wil nou nie jok nie, maar ek het sweer ek het eintlik een keer op 'n laptop gewerk wat nie 'n gekabelde netwerkpoort gehad het nie. I might be wrong. My vorige motherboard het 2 gehad. Why? As soos 'n failover. As die een breek. Ja, nou nie een breek nie, maar ja, so, ek dink hulle het ook verskillende transfer speeds gehad. Ja. Interessant. Oké, okay, en dan sal die nietste laptops, al die laptops, maar die nietste desktops sal actually kom met ingeboude wifi ook. So dit is pretty much a wifi NIC. So dit is a network interface card, maar dit is wifi wat klaar ingebou is in die desktop, ja, baie nie. Jy een motherboard koop met built-in wifi en built-in bluetooth, die R400 wat jy gespaar het op die DVD drive wat jy nie gevat het nie, ja, dis nie genoeg nie. Regtig? Ja, dis duur. Baie duur? Ja. Soos hoe duur? Jy kyk seker ten minste na 'n ekstra R800,000. Regtig? Ja. So, not worth it. You think so? But actually... Maar, ja, dit is actually, want soos my laptop, het bluetooth in. Ja, dit is baie. So ek kan my wireless oorfoon connect met my laptop en musiek luister. Maar jy kan nie met jou rekenaar doen nie, want dit bluetooth nie. Ja. Jou motherboard met bluetooth heen voordat jou... You win some, you lose some. Ja, anyway. Okay, goed, so jy moet kyk wat support jou rekenaar. Nou, die kas. Nou, vir 'n entry level user, vir jou persoonlike gebruiker, of even jou klein kantoor, thuiskantoor gebruiker, they don't care, jy koop ek, jy kry die kas wat jy saam met dit gebruik. So, jy gaan nie regtig kies nie. Maar, die ontwerp van die kas, het baie te doen met die vloei van die lig en hoe dit actually verkoel word en die spasie van wat alles daarin kan pas. Dis die baie baie groot ding. So die size van die kas beïnvloed letterlik die components wat jy daarin kan install. So hier's vir 'n voorbeeld, jy moet actually dit bietjie gaan kyk, daai leer is nogal baie nice. Dit is nogal mooi, nee? R3000 vir 'n rekenaarkas, dan jy nog niks components even. Ja, maar die ander ding met 'n kas is nie net oor wat jy ook alles daar gaan baie thought in die design van 'n kas, want dit mooi lyk. Ja, dit moet mooi lyk. Kyk, dis soos die kar se body? Nee. Dit is soos die kar se body. Ja, maar dit it's more than that. Cable management. Baie van hierdie kaste aan die agterkant wat jy nie reg gaan sien nie, sal 'n bulge, so jy kan al jou kabels van jou motherboard en jou hardeskyf en al die kabels aan die binnekant van die rekenaar kan jy kind of deurthread en agterom route en dan inplug om die voor en dit help met wat? Dis baie werk. Dis baie werk, maar dit help met lugvloei. Want as nou jy 'n fan voor wat lug blaas, maar jy het 41 kabels in die pad. So daai lug beteken dit as jy nou sien al daai teen al die exactly moer in daai rigting in bounce hierso waar as dit skoon is dan help dit net om die lugvloei deur te kry. So dis belangrik. Okay, maar ja, jy het 'n groot as jy nou actually 'n serious nee, as jy 'n gamer is, dan gaan jy 'n custom kas nodig hê want dan het jy 'n groter graphics card. Dis nou maar soos wat dit is. En as jy nou 'n RGB kas het, dan sien jy en afhangende van die kas wat jy het, kan jy dan nou meer fans ook insit, wat dan jou CPU koeler hou, wat die werksverrigting oor die algemeen ook verbeter, so dit het actually alles 'n knock-on effect. Hoe koeler jou rekenaar is, hoe meer effektief is hy. So as jy gaan kyk na al hierdie, niemand van julle sal dit doen nie, miskien een of twee van julle IT kinders, maar as jy gaan kyk op YouTube na 'n video van waar hulle CPUs in kompetisies overclock. Hulle doen dit met liquid nitrogen. Dit is so koue liquid dat as jy 'n appel daar indruk en hom hou vir 10 sekondes en jy haal hom uit en jy laat val daai appel, dan shatter hy soos glas. Ja, dis ver onder vriespunt. Dit is belaglik. So hoe koeler jou kas is,
hoe beter hy nou. Ja, so daar's actually baie merit daar in. En hoe minder stofferig raak hy. Dis belangrik, want te veel stof, basically, as jy actually 'n rekenaar het wat heavy underperform, is daar letterlik net deur die kaste laat skoonmaak, actually dit in te vat my rekenaar winkel toe en R400 of R300 of wat ook al te betaal, dat hulle net die rekenaar skoonmaak, kan actually ook jou performance verbeter, want as dit so stofferig is, dan is daar nie 'n goeie airflow nie. En dan kan ek pas daai keer maak het met stof. Love a CPU fan. Guaranteed as jy nou jou rekenaar gaan oopmaak en jy gaan kyk na die vinne onder jou CPU fan, want jy het gewoonlik 'n heatsink wat klomp soos 'n metal fins is met 'n fan bo-op. As jy deur die fan gaan kyk na die heatsink, guaranteed daar's 'n laag stof. En dan terwyl hy nou oop is, gaan haal jou ma se earbuds en klim in en maak skoon magtig. Okay. Nou, hier is nou al die devices wat 'n mens externally koppel aan die rekenaar, deur aan die ports wat ons nou oor gepraat het. So dit is die peripherals. Ek gaan nie lank oor praat nie, ons het in hoofstuk 1.2 baie daaroor gepraat. Dit gaan maar alles oor die aankoopbesluite. Hoe moet jy weet wat om aan te koop om die maximum effectivity daarvan te kry. So jou muis en jou keyboard is nie net 'n ding van ek koop 'n muis en 'n keyboard nie. Mike se grootste regret met sy super cool keyboard wat hy gekoop het, is eerstens die feit dat 'n 1 2 3 4 en 5 is 'n pan en 'n mes en 'n panga en 'n gun en 'n wie weet wat ook al, so mens kan nie actually sien wat is dit nie. So dan moet mens elke keer raai as jy nie seker is nie. Maar hy het nie 'n numpad nie. Hy het nie 'n numpad nie en dit het eventually so frustrerend geraak. Ja, dit lyk effe wel. Ek jou praat nou. Ja, dat ek actually vir my 'n external numpad gekoop het. In my defense, my desktop is my speelding. Dis my island in the sun waartoe ek kan gaan om net weg te kom van al die crap van die dag of net weet uit te zone. Maar as gevolg van COVID-19 en almal wat nou by die huis moet sit, het my speelding nou 'n tweede werkstasie geword. En dis hoekom ek die numpad mis. Want ek werk baie met nommers en nou druk ek handgranaat en wat assault rifle en om my nommers te druk is baie amusing. Ja. Anyway. Ja, 'n lekker muis maak regtig dat mense vinniger kan werk, vir alles hy buttons aan die kant het om te kan back and forward. Ja, daar is swart, ek weet nie hoe dit mense te sien. Hierdie gaan beter mense te sien. Soos mense hierso kyk. So hierdie muis het sulke knoppies langs die kant. Dit maak jou lewe soveel beter. Dit is baie lekker vinniger om hiermee te werk, want dit is 'n back and forwards button. So as jy byvoorbeeld ja, so voordat jy sê, ag nee man, dis sommer verspot. Dis sommer verspot. Glo my. Jy browse die internet, ja. Dit is so gerieflik en 'n mens raak dit so gewoond as jy een webpage terug wil gaan of selfs as jy in File Explorer is. Ja, jy gaan sien Piet Pompies documents. Ja, documents of program files. Jy gaan deur die files, maar nou wil jy gou twee terug gaan, dan druk jy sommer so met jou duim net so twee keer klik. Baie lekker vinnig. In plaas van om nou die muis nou te skuif en back knoppies. Don't knock it till you've tried it. Believe me. Dis net soos een screen versus twee screens versus ons kom nou by dit uit. Ja. So dit maak jou effektiwiteit baie vinniger. 'N lekker ergonomiek muis wat goed geshape is, soos hierdie ene actually is, wat jou hand lekker inpas dat jy so gleufie het. Ja, okay. En hierdie back buttons daar waar lekker. Dan obviously 'n keyboard wat geshape is vir jou hande is ook goed. Cordless is baie lekker om mee te werk. Ek mis nie al die kabels uit wat in die pad is nie, maar ja, tensy jy baie geld uithaal, het cordless wel 'n bietjie meer van 'n delay as kabel. So as jy 'n gamer is, gaan jy baie geld moet uithaal vir 'n cordless wat nie jou gaming gaan beïnvloed nie. Nee. Maar ek het so cool cordless muis wat soos virtually soundless is as mens. Ja, my werksmuis maak glad nie 'n klank as ek klik nie. Ja, virtually soundless. Ja, is nie 'n klik klik nie. Ja, is baie saggies.
Anyway, baie mobiele gebruikers, soos jou mobile users, gebruik hulle touchpad net op hulle laptops. Ek kan nie glo, dit astound my. Weet jy hoeveel mense het ek nou al gesien, as hulle op hulle laptop werk, dan sien ek, dan vat hulle hulle muis, dan gaan hulle met hulle cursor na die kant toe, om die scrollbar te gebruik. Dan sê ek vir hulle, hey, kan ek jou gauw ietsie wys? Sanitize ek eers my hande, en dan wys ek hulle, hey, as jy twee vingers op jou touchpad gebruik, kan jy op en af scroll, want alle laptops wat in die afgelope freaking 8 jaar gemaak is, ek sweer, kan actually dit doen. As jy twee vingers gebruik op jou touchpad, kan jy op en af scroll, maar mense weet het nie, en for some reason, sê die mense wat het vir hulle verkoop nie, en dan werk mense al 3 jaar met die laptop, en hulle het nie besef nie, heeltyd gaan hulle... Most probably, as jy two finger scrolling het op jou laptop, want jy ook pinch to zoom. Precies. Ja, so mense sukkel so. En ek moet sê, 'n laptop wat nie daai feature het nie, sal ek nog steeds 'n muis mee gebruik. Maar een laptop wat 'n touchpad het, wat actually twee vingers het vir scrolling, absoluut nie, dan het ek regtig nie 'n muis eintlik nodig nie. Tensy jy baie fyn werk doen. Maar, ja, 'n muis is toch bietjie meer precies, maar as jy twee vingers kan gebruik vir scrolling, maak het 'n massive verskil. So. Supergebruikers het baie keer duur tegnologie wat pas by hulle belangstellings, soos wat maak al die fancy McGafters het wat hy doen en wat hy gebruik, en soos 'n grafika kunst tekenaar sal byvoorbeeld 'n graphics tablet hê om op te teken, soos 'n Wacom tablet of so iets. Okay, 'n skerm. 'N skerm is 'n baie belangrike device, dis jou output device, dis waarna jy kyk vir alles wat jy actually die output wat jy kry van die rekenaar. As jou skerm nie reg gepleis is nie, as jy nie 'n lekker skerm het om mee te werk nie, dan beïnvloed die hele experience. Baie mense gebruik net hulle laptop met hulle een skerm en hulle dink nooit verder as dit nie. Vertel 'n bietjie wat dit by jou werk gebeur. So ons werk allemaal van laptops af. By die werk, want jy moet, as jy op diens is, moet jy jou laptop kan huis toe vat, en ag, is ook maar net kan of veiliger. Nie rarig nie, maar ja, ons allemaal werk van laptops af. En laptop het 'n screen. So toe ek daar begin het, ek was seker vir 'n jaar daar, toe besluit ek nie skroef dit, want ek is gewoond aan twee screens by die huis, so ek kry toe nou nog 'n screen en plug om in my laptop in. En toe giggel almal en dink dis baie komies, want hoekom werk jy nou van twee laptops af? Ek bedoel, hoe lui kan jy wees? Jy weet, verander net die of van twee screens af. Al tab net of wat ook al. En toe sê ek, verduidelik ek vir jou, weet, dit maak lewe net makliker, want ek werk met vlugprogramme, ek is op die internet, ek werk met Word en Excel en daar goed, en nou kan ek twee van die goed gelyktydig op, en my linkerskreen is gelukkig, is 'n relatiewe groot skreen, so ek kan twee programme, weet, op daai een skreen, al 4 en 'n derde, en dan een op my laptop se skreen. En kort voor lang een persoon het toe nou nog 'n skreen gekry. Nee, maar voordat die ander mense skreens gekry het, dit was so snaaks. As Mike sy afdag het, dan het actually ja. 'n bekleierer geraak met wie die extra screen by die werk. So op die dag wat ek nie by die werk is nie, sit daar iemand by my tafel, en is ons nou lekker met die extra screen. So that kind of caught on, en nou het die company vir almal 'n tweede screen gekry, en almal dink dit is nou ontsettend komies dat ek met 3 screens werk. So ja, dit het Mike nog 'n screen gekry, want hy wil net nog beter nie. Ja, kyk, as ek kon, dan sou ek sou 6 screens ingeplak. Nou, jou paad, met hoeveel gewerk daarso by sy werk? 7 en 'n ATM. Ok, ja, want hy sagte ware geskryf vir ATMs. So hy het letterlik 7 skerms gehad. Dis 'n programmeur. Hy's 'n programmeerder en 'n ATM, want hy het 'n bankstelsel geskryf. So hy kan met sy muis deur al 7 gaan tot op die ATM en goed gaan verander en al die pad weer terug. Nie, hoe werk jy so nie, maar ja, omtrent 3 skerms is eintlik baie lekker, want dan kan jy 1 in die middel, en dan 2 aan die kant. Ek moet sê, dis nogal die volgende upgrade wat ek dink, ek sal nog aan die mind nie. Anyway, hierso, ek het nou aanbeweeg, en ek het gedink, dit is wat hulle nou op die volgende dingetjie sê, maar toe was ek nou verkeerd. Daar's baie apps wat
touchscreen enabled is en op app op mobile devices kan werk en op laptops kan werk of op rekenaars kan werk. So touchscreens is nie meer net vir fone nie. Jy kry actually baie laptops wat nou touchscreens het en jy kan actually teen 'n very pretty penny 'n standalone monitor screen ook koop wat 'n touchscreen is. Kyk, dit kos baie geld, maar mens kan dit kry. Ek het altyd gedink nee, hel, sal jy dit nou regtig gebruik en wie sal dit nou doen? Maar ek het op 'n stadium op Juffrou Grete se laptop gewerk wat 'n touchscreen is en glo my binne 'n uur as jy so skerm het wat actually 'n touchscreen is. Jy begin dit baie vinnig gebruik, dan klik jy sommer gou-gou ietsie om dit toe te maak of met dit te werk. Dit is actually baie lekker. As jy dit doen, sal ek egter sê moet jy jou office stel op touchscreen mode, want dan is die buttons bietjie verder uitmekaar uit om nie dat jy nie per ongeluk op mekaar klik nie. OK, so vir meeste mense is 'n enkel screen fine, maar supergebruikers hou daarvan om nog skerms te gebruik. En regtig, dit gaan nie oor supergebruikers nie. Selfs my ma, ek het selfs my ma al konwins om nog 'n rekenaarskerm te gebruik. Dit verbeter jou produktiwiteit drasties. Meeste mense gebruik in hulle werksomgewing meer as een skerm of meer as een program gelyktydig. Jy het meer as een ding waarna jy verwys. Dink hoeveel kere ons in die klas nie na meer as een window gelyktydig verwys nie. So ons split nou maar heeltyd die skerm, maar dit sal baie meer gerieflik wees as jy actually 'n tweede skerm het wat gekoppel is aan die rekenaar. En dan beweeg jy letterlik net jou muis so heen en weer tussen die skerms. By the way, for problem solving purposes, as jy 'n tweede skerm inplak, byvoorbeeld in 'n laptop of iets en die beeld wys net op die tweede skerm of hy wys nie op die tweede skerm nie, dan moet jy net gaan kyk na die settings in Windows. In Windows, dit gaan oor hy's opgestel om net op een skerm te wys of hy's gestel om dieselfde skerm te duplicate op albei en jy wil dit stel dat hy moet extend oor albei skerms dat dit soos 'n ekstra lang skerm basically word. Dis wat fout gaan party. OK, printer. Ons baie mense soek 'n printer vir hardcopy en hardcopies. Ek moet sê partykeer soek ons 'n printer, maar ons het nie 'n printer by die huis nie. Meeste van die tyd kom ons maar heel mooi reg met net softcopies. Ons het al baie gepraat oor wat 'n mens alles in ag moet neem vir printers. So ons gaan dit nou nie in detail bespreek nie. Al wat jy moet weet is as jy 'n kantoor ran, gaan jy 'n multifunction printer nodig hê tensy jy actually aparte devices wil koop vir 'n fax masjien en 'n scanner en 'n printer. As ek nie 'n fax masjien nodig het nie, maar jy kry die idee. OK. Iemand wat actually on the road is en nodig het om te print, kan dalk 'n portable printer oorweeg, maar die kwaliteit is maar redelik crappy. So dan it's worth it, maar dit is verseker goedkoper as Postnet en daai tipe plekke. Alright, external storage. Cloud storage het baie van dit oorgeneem in terme van om 'n groot harddrive en sulke tipe goeders te vat. Alhoewel baie mense het dit maar nog steeds, maar ek dink amper enige gebruiker sal nog steeds 'n gewone flash drive hê, nê? Almal soek maar 'n flash drive. Kyk, ek is met flash drives soos ek is met kouse. Of met pendoppies. Ek verloor hulle verskriklik. Nee? Ja, ek verloor baie flash drives. Dis ag, is maar lekker om net files te kan oordra en nou en dan het mense dit nodig. Oor die algemeen transfer ek maar alles net via cloud storage en met synchronization, maar nou en dan het mense maar 'n flash drive nodig. As 'n mens hierdie tipe external hard drives, hierdie grootes het, is dit baie lekker om groot video's en sulke tipe goeders te store. En onthou toe ons nou gepraat het in hoofstuk 2.2 oor ransomware. Die enigste fail-safe, absolute guaranteed manier wat jy jouself kan beskerm teen dit, is om 'n backup te hê wat nie gekonnekte is aan jou rekenaar nie, soos op 'n external hard drive. So dit is maar eintlik die veiligste manier. 'n Kantoorgebruiker of 'n supergebruiker het baie keer dan groter harddrives nodig as hulle baie files het wat hulle moet stoor. Okay, scanners. Meeste tuisgebruikers gaan nie 'n scanner nodig hê nie, want jy kry soveel cool scanning apps. CAM scanner is een wat baie lekker werk. Adobe Scan werk ook vrek goed. Jy mik hom net op 'n papier en dit glo my dis baie verskillend as om net 'n foto te neem. Ja. Ja. Hy enhance hom actually. Hy vat die
En hy save hom dadelik as 'n PDF ook. Ja, hy vat die fogginess weg en hy laat hom net beautiful lyk. Hy maak hom lekker crisp en hy kan hom baie keer bietjie straighten en hy save hom direk as 'n PDF. So vir meeste gebruikers is dit fyn. Maar as jy nou 'n kantoor run, dan gaan jy actually 'n proper scanner moet koop. En as jy enigstens nodig het om dokumente om te skakel na editable teks toe, dan gaan jy actually moet seker maak net dat die software wat jy kry 'n vorm van OCR insluit. OK. Goed. Geskremde gebruikers. Hierso is dit baie belangrik. Onthou julle wat sê ek altyd vir julle, maak seker as jy 'n vraag kry oor geskremde gebruikers dat jy seker maak of hulle jou vra oor software of hardware. So vraag 1 is praat hulle oor hardeware of sagteware. Tweedens praat hulle oor input of output en derdens praat hulle oor watter tipe gestremdheid. Jy kan nie vir iemand wat doof is 'n braille printer voorstel nie. OK, dan kan hulle ook. So maak seker jy weet wat dit is. Ag ons het al baie gepraat oor al hierdie verskillende tipes vir mense wat heeltemal blind is. Hulle kan jy braille devices voorstel. Nie vir iemand wat net swak sien nie. Glo vir my, my pa sien baie swak, hy gaan nie 'n nuwe taal leer nie. Braille is 'n nuwe taal. Jy moet solidly blind wees voordat jy braille gaan leer. Vergrotingstoestelle, jy kry actually sulke cool stuff wat jy soos 'n boek onder dit sit en dan kyk jy boor deur en dan maak hulle gigantically groot. Maar jy kry ook soos jou magnifier tipe devices. Een wat jy so voor die skerm ook kan sit wat hom groter maak. Keyboards met groot keys, onthou jy daai wat ek gekry het, ek het eendag gekry vir so 'n expo. Daai knoppies is elke ene pretty much so groot. Dis bietjie groter as 'n R5 sleutel, elke knop. Dit was so massive ding geweest. Ja. Elke knoppie is omtrent so groot soos 'n R5 key, of soos 'n R5 coin. En die coolste ding was, hy het so grid boor gehad wat 'n yster grid was. Sodat jy met jou hele arm op die keyboard kan lê en dan net binne indruk na die keys toe. Sodat iemand wat nie die muscle tone het om hulle hande op te hou en te druk nie, actually so kan met hulle hande op die keyboard rus en dan druk sonder om dan op al die keys te druk. Dit was baie cool, ja. Okay, julle braille printers is duur. Ek dink ek het gehoor by daai company die goedkoopste een is R100,000. Dis soos verspot hier. Toestelle wat vibrate in plaas van klank is maar vir mense wat doof is. Dit sal maar wees in plaas van error messages. In terme van software vir mense wat doof is, sal dit wees soos closed captions of error messages wat kan opkom op die skerm. Dis maar ek dink mense wat doof is een van die gebruikers wat die maklikste rekenaar kan gebruik. Motoriese beheer is die mense wat dit baie moeiliker vind. Stephen Hawking is een van die mense wat die toestelle met wat met oogbeweging werk, seker maar die meeste gebruik het. Hy is soms nou al oorlede. Hy kon letterlik net kyk na die woorde op sy skermpie en dan lees dit actually die woorde uit en hy kon die muis beweeg met sy oë. En dit het ook actually gewerk met predictive text. Hulle het baie van die development saam met hom gedoen. Kopbeweging, jy kry actually 'n muis wat jy so met jou kop klik, wat jy met jou kop die ding klik. Daar's 'n YouTuber, nie 'n YouTuber nie, 'n Twitch streamer. Wat sy naam? Rocky No Hands. Hy's 'n PUBG gamer wat PUBG speel, PlayerUnknown's Battlegrounds. Maar hy gebruik sy kop. Hy het nie arms nie. So mouse and keyboard kind of out of the picture. Hy het 'n ding wat hy in sy mond sit wat pressure sensitive is wat hy dan op hy het twee knoppies op hierdie ding in sy mond wat hy kan byt. Dan kan hy daai ding links en regs en op en af beweeg. Dis soos 'n joystick vir sy mond. Soos ja, 'n joystick, maar dan het hy ook panels aan die kante van sy kop. Waar dan, so hierdie sal sy movement wees, sy mondbeweging sal rondkyk wees, soos wat hy met die muis sal doen, so WASD, die mond sal die rond wees, en dan die twee knoppies wat hy op sal byt, agter en voor, sal left click, right click wees. Sjef,
Jullie willen een beetje gaan kijken. En al die chicken dinners. Ja. Ze is legit. Ja. Nee, amazing. Okay, keyboard met groot sleutels, is voor motorische beheer ook belangrijk. Trackballs, dus moet daar meisje wat amper lijkt soos die ou meisje wat een balliekie het in die onderkant, maar is onderste boe, so dis een, maar die balliekie is baie groter, so dis een meisje wat een groot bal het aan die bokant, dat mense dan net die bal beweeg, in plaas van om die meisje te beweeg. So jy hou jou hand stil en jy beweeg net met jou vingers die bokant, die bal. Joystick, gewoonweg, toestelle wat met die voetpedale werk, dis actually een foot mouse. Tandartse gebruik dit ook partykeer, wat hulle actually die rekenaar kan beheer met hulle voete, en dan een suig en blaas toestel, is een device wat jy ook met jou mond kan gebruik, wat pretty much amper lyk soos 'n pennetjie, en dan sal suig bijvoorbeeld right-click wees, en blaas sal left-click wees, voor example. En dan beweeg jy hom ook amper soos 'n mini joystick. Ek sal nie verbaas wees as daar Rocky No Hands een version van een suig en blaas toestel gebruik nie. Okay, die waarde van IKT, ons het al baie gepraat in die eerste kwartaal oor die feit dat rekenaars, IKT, inligting communicatie technologie, ons baie meer doeltreffend, productief en akkuraat maak, maar dit gaan daar oor dat ons die rechte harde ware gebruik vir die rechte taak. So, as jy vir lang stukke gedurig weer gaan tik, dan het jy een goeie keyboard nodig wat gaan lekker ergonomic keyboard wees, wat nie hard tik nie. Of jou keyboard kan hard tik. Hoekom raas hy so na weer? Mechanical. En dit, maar hy sag hoor, jy sal gewoonweg sal met jou hande so op 'n keyboard sit en jy sal nog dink en dan te klaar iets gedruk op my se keyboard. Dis hoe sag en sensitief daai ding is. So mechanical keyboard is wat die gamers gebruik. Vir iemand wat video editing doen, sal hulle 'n groot SSD vat vir die amount of storage en 'n SSD ook vir die feit dat dit vinnige data transfer speed is. As ook baie RAM sodat hulle die rendering vinnig kan doen vir video editing, en hulle sal ook ten minste 2 skerms gebruik. Dokumente na digitale formaat toe, gaan jy scanner nodig hê, wat actually automatisch dit kan feed, so dit kan intrek, en jy moet ook 'n duplicate scanner nodig hê, met OCR software saam. Gaming, nee, dit hang af van die spesifieke game wat jy speel. Jy sê, wat is daai kar, stuurwiele wat daai ouens gekoop het allemaal. Die Logitech, wat is het G29? Mike se klomp vriende het allemaal een of ander fancy stuurwiel Logitech gekoop. Stuurwiele. Ja, maar hoeveel kost die een? Hulle is so 4,5. Ja, so is 4,500 een, okay. Maar Mike speel omtrent nie meer saam met hulle die game nie, want sy stuurwiel kan nie so ver draai nie. En as gevolg van dit is hy net nie ewe competitive nie. Ja. Ek kan nie kompeteer met hulle nie, want hulle equipment is hulle, nie op. Ja, hulle stuurwiele kan 900 grade draai, myne kan 270. Ja. So hulle kan baie meer fyn wees en egalig en akkuraat, waar ja, ek kan nie. Ja, gaming is nogal 'n duur hobby. As jy actually 'n kunstenaar is, dan kan jy 'n tablet koop wat druk sensitief is, so dit is nie soos 'n gewone tablet soos in 'n iPad nie, okay? Dit is amper soos 'n touchpad van 'n laptop, wat mens dan 'n pen op gebruik, maar hy het sulke kolletjies op wat die plekke op die skerm represent. So almal wat 'n digital artist is, sal hierdie gebruik, en dan kan hulle fyn, beautiful, beautiful tekeninge maak op die rekenaar, soos Angela, nee. Ja, en as jy actually 'n winkeleienaar is, dan is 'n scanner absoluut, 'n barcode scanner absoluut noodsaaklikheid, en dalk maar 'n betaalpunt met 'n NFC tap to pay, daai tipe goed, is baie belangrik. In terme van toegang tot rekenaars en toegang tot kennis vir almal die hele wêreld oor, het rekenaars 'n baie groot verskil gemaak tot dit. Daar sal baie keer spesialiste wees in een deel van die wêreld wat actually 'n operasie kan uitvoer op mense op 'n ander deel van die wêreld. Hoe doen hulle dit nou weer met dis sulke hulle gebruik masjiene. Dit was actually laas jaar by die expo gewees. Hulle gebruik masjiene waar die surgeon dis soos 'n robot basically beheer.
Hy kan die robot beheer om hierso fyner operasies te doen, maar hy kan actually die robot hierso beheer en dan doen die dan doen 'n dan word daai robot syne letterlik oor die internet gestuur om daai selfde operasie te kan doen op 'n ander plek in op 'n ander plek in die wêreld. So dis 'n massive advantage. Ons het soveel mense het baie meer inligting toegang deur middel van die internet. Afstand onderrig, ou my saal, ons het absoluut gesien hoe belangrik dit is nou in hierdie tyd van COVID. Dit was 'n baie baie groot ding en ek dink ons het ook hierson nou gesien wat is die stand van sake in terme van inequality en hoeveel mense het nie eers toegang tot iets soos WhatsApp om eers met hulle onderwysers te kan koppel kan konnekteer nie of te communicate nie. As jy geen device het nie en jy het geen internet konnektiwiteit nie, is jy so erg afgesny. Ek dink regtig as ons nie so erg afgesny was nie, sou die vraag of ons aangehou het by die fisiese skool nie eers 'n kwessie wees nie. Dan dink ek sou net absoluut gesê nie, ons gaan nog vir 'n paar maande aan met online, maar ongelukkig is daar net by ons te veel van 'n unequal access. Selfoonbankdienste, jy kry oor see kry jy partykeer van die Afrika lande veral kry jy dienste wat jy glad nie eers 'n bankrekening voor nodig het nie, maar hiersoos kry jy ook van daai goeders nê. Wat jy kan geld stuur vir iemand wat nie 'n bankrekening het nie. Ja, en oor die algemeen is daar net baie tools waarmee jy actually rekenaars toeganklik kan maak vir mense wat gestremdhede het. Nuwe tegnologie, daar gaan nie 'n vraag oor dit wees in die eksamens nie. Oor die algemeen moet jy net weet, nuwe tegnologie word al hoe kleiner. Ek het vandag 'n video gekyk oor mense wat veral in Swede is dit 'n massive trend wat hulle microchips in hulle hande implant hierso. Nee. En dan betaal gebruik hulle dit vir betalings om by hulle huise in te kom. Ek wil dit hê. Nee, jou freak. Jesus, dit sou cool wees. Ja, hulle implant 'n NFC chip hierso by in hulle hand. Dan noem hulle self cyborgs want nou het hulle komputer devices. Dit is maar sally. Jy sien moet die inspuiting sien waar hulle daai ding insit. Groot. Moer groot. Ja, dis 'n freaking daai ding is bietjie groter. Ja, hy's aansienlik groter as 'n ryskorrel wat hulle vir jou hier in jou hand insit. Dis pretty much dieselfde chip wat hulle insit in jou troeteldiere. Kan jy dan as 'n mens insit en dan kan jy actually van jou selfoon af program wat se data is daar alles op hierdie chip? Dis flipping cool. En dan daar's mense wat dit gebruik vir soos 'n business card, dan tap jy en dan daar het jy 'n business card, jy kan tap om te access by 'n gebou en wie weet wat alles. Dis nogal cool. Maar bietjie freaky. Daar's soveel ethical issues around that it's not even funny. Tegnologie, maar ek het nou nogal gesê hy stem nie saam met hierdie ding van dis goedkoper nie. Want verduidelik want nuwe tegnologie kos geld. Baie geld. Ek bedoel, 'n Samsung, die nuutste Samsung foon met die nuutste bells and whistles en die beste skerm, gaan nie goedkoper wees as 'n Nokia 5110 nie. Hy gaan eventually, ja. Maar teen die tyd wat hy goedkoper is, is daar ander nuwe. Is hy nie meer nuwe tegnologie nie. So, dit word goedkoper, maar dan is dit klaar weer ouer tegnologie. Maar either way, dit word vinniger, dit word al hoe sterker. Jesus, ek sal daai punt nê stry tot die dood. Ja, moenie worry nie. OK, dit maak al hoe meer van sensors gebruik. Nou, sensors, hierdie een is baie belangrik. As 'n mens nou dink, joh, aan kom ons sê ons smartwatches, nê? Daar's soveel sensors in hierdie ding gebou van net as ek my arm oplig dan wys hy vir my die tyd. Hy count my steps, hy count my hartrate, hy tel soveel goeders. En al hierdie sensors wat ingebou is in ons devices dra by tot inligting. Ja, en wat noem mense daai collection of information? Big data. Yes. Okay. So die sensors wat ingebou is in al ons devices wat ons gebruik is actually 3/4 van die goed wat gebruik word vir big data. En so freakie soos wat dit vir baie mense is, die feit dat mense hierdie inligting oor jou het, soveel is daar krag daarin want hulle kan patrone in goed optel. Hulle kan sien hoe die mense wat hierdie haatryd het saam met hierdie en hierdie en hierdie probleem wat hulle merkers het op byvoorbeeld 'n smartwatch kan 'n indikasie wees dat jy 'n hartaanval gaan hê.
En dan is daar actually gevallen waar hulle mense al gewaarsku het, kry jouself by 'n hospitaal, jy, daar's 'n kans dat jy hartaanval gaan. Dis byvoorbeeld die tipe goeders waarvoor hulle dit kan gebruik. So, big data kan geanalyseer word as gevolg van al die sensors wat heeltyd data generate. En dan baie kragtige data onttrek daaruit. Patrone daaruit onttrek. Ons devices word al hoe meer verdraagbaarheid ontwerp. So, ek moet sê, ek is nogal spyt dat daai Google Glass nooit van die grond af cool gelyk. Nee, dit was soos dit was so brillerige ding. Hy het nie glas gehad nie. Hy het net 'n frame gehad met 'n blokkie hier langs die kant waarmee jy in jou peripheral vision kan soos detail sien. So hy sal byvoorbeeld vir jou die map die so in jou peripheral vision wys van waar toe jy ry. Maar waar big data nou inkom, is hy sal byvoorbeeld vir jou kon wys met facial recognition wat die naam is van die persoon wat hier aankom, omdat hy daai persoon se facial recognition se gesig kan gaan match met die gesig op die internet. Ja, so ja, baie interesting. Baie fun. Ek dink tog given a few years it'll come around. Ja, dis Google Glass is nie die enigste een nie. Daar's ander maatskappye wat dit ook doen. Maar ja, al hoe meer dra ons devices en nou soos wat daai microchip is implant hulle dit ewen. En apparently in Swede is dit soos hulle hou soos chipping parties. Waar honderde mense is wat actually gelyktydig geïmplant word. Ja, as jy hierna na 'n chipping party toe gaan, verwag maar net 'n pakkie Simba bolans. Okay, battery lewe langer. Oek, dis baie belangrik. Ja. Ek moet sê fast charging is natuurlik ook 'n baie belangrike ding. Dis 'n baie groot ding, maar wat het hulle nou gesê? Ek het nou jou gesien, hulle sê die nuwe Samsung foon se battery gaan iets soos 4 dae of iets kan hou. Hulle maak alle devices vir net langer en langer en langer battery lewe, want hulle weet dit is een van die grootste irritasies, die feit dat ons heeltyd die batterye moet dra. En dit word gedesign dat dit heeltyd gekoppel is aan die internet. So, alles het met ander woorde 'n SIM in wat mobile data kan gebruik sodat dit heeltyd gekoppel is aan die internet dat mens nie gedisconnect word nie. Ja. Ja, oor die algemeen kombineer dit al hoe meer verskillende tegnologieë, input en output devices om alles meer effektief te maak. As mens kyk na hierdie oorlosie, is dit 'n combination of input en output klaar gecombine. Die verskillende sensors is input devices want hy tel die verskillende input op en ek kan net proses ook. So alles is maar hierdie siklus, hoe meer dit saam gebruik word, hoe meer effektief word dit. OK. Ja. Uiteindelik. Ciao julle. Goodbye. As julle deur die hele video gesit het, het julle baie uithou vermoë. Congratulations. Ek dink nie dit gaan in eers een sessie wees nie, maar ek hoop dit het gehelp, want hierdie was alles selfstudie, maar nou het julle daarom iets om te kyk. Shot. Tada.